Somerset hierdie patent, hierdie wêreldpatent, hy's geregistreer in 48 lande. En dit gaan oor die plant van aardappels, die spesifieke manier om aardappels te plant om meer opbrengs te kry en ook om jou insette te verlaag. So dit het oor jare gekom en dit is fantasties. Dit is fantasties wat ons hierso reg gekry het. Ons roem nie daarin nie. Ons is regtig nederig en ons is dankbaar dat ons bevoeg gevind was om dit te kan doen. So ek gaan meer verduideliking oor dit gee. So wat dit is, is dat daar's 'n spesifieke manier hoe ons plant. Hierdie is die ou metode van plant. Volgens ons, die bed is 1.5 meter wyd, die wielspoor, en daar's net 'n sekere hoeveelheid rye wat jy daarin kan plant. As jy byvoorbeeld 20% bytel by 1500 mm, dan kom jy by 1800 mm uit. So wat dit veroorsaak, is dat jy het dan 'n 20% meer plantoppervlak en jy het 20% minder wieltrap. So dis 'n baie groot voordeel. En toe het ons gegaan en ons het dit geoptimaliseer om meer rye aardappels te kan plant en hulle ook so te plant dat hulle glad nie met mekaar kontak maak nie. Laat die plant besef hy het geen kompetisie nie. En uit dit uit is geweldige goeie woordsnedes gebore. Iets byvoorbeeld soos optimale groeisone, optimal growth zone, ultra wide quad of wye stack, so ons plant links regs, links regs. Ook 'n woordsnede soos phosphate on seed, fosfaat op saad, fos, ripvert waar ons die kunsmis sprei agter die ripper. Oxy V is waar ons 'n suurstof W maak. Tandem disc bed forming is waar ons fisies moet plant om ons bedding toe te maak. En dan ook waar ons groot probleme gehad het wat ons moes oorkom om ons saad diep genoeg te plant en ook die weerstand van grond te oorkom. En dan ook soil aerodynamics waar ons fisies moes goed gedoen het om so diep te kon geplant het, en dan ook significant bigger size. Ons plant metode gee vir jou baie groter size, baie baie groter. Hierso het ons 'n wiskundige berekening waar jy die kruisafstand is 2 maal meer as die inlyn afstand, so en daar is die berekening. Die groeiarea is pi maal radius kwadraat en by van die boere kry ons tot 100% hoër opbrengs. Hierdie is 'n fantastiese plantmetode wat jy nie meer kan stry nie. Dit gee vir jou geweldige meer opbrengs. Dit is hoe van die boere plant en dan maak die boere se mikrowortels te gou kontak. Maar dis wat ons doen. Ons stack hulle en jy kry 'n baie beter size en 'n baie hoër opbrengs ook. Ek wil dit net graag weer saamvat en dit is dat hierdie wêreldpatent van ons, Turner se ultra wide quad of ultra wide stack, sê die volgende: dat ons spasieer die aardappelmoere so dat hulle nie weet van mekaar nie en na 'n hele paar weke se groei besef hulle hulle het kompetisie en dit veroorsaak dat jy baie groter opbrengs het en dat jy baie groter knolvorming ook het. En hoe jy die kunsmis en die fosfaat plaas en hoe jy rip, sit dit in 'n totale ander veld. Wêreldwyd is daar geen planter, aardappelplanter wat soos ons planter werk nie. Glad nie, en dis waarom ons dit gepatenteer het en dit is tot voordeel van die boer. Eerstens tot die Suid-Afrikaanse boer, die boer in Suider-Afrika en dan die res van die boere. So jy kry baie hoër opbrengs met baie minder insette, maar op dieselfde grondoppervlak. Tydens die plantproses kry mens verskillende grootte saad en wat gebeur is dat die klein saad, hulle noem dit chads, gebruik jy die rooi bakkiebelde en hy het ook 'n invoegsel wat jy kan uithaal. Dan die medium grootte saad, saad wat 'n bietjie groter is, medium, gebruik jy 'n groen bakkie. En dan groot saad gebruik jy 'n blou bakkie. Maar hy het ook 'n invoegsel, maar omdat ons planteenheid, ons planterskag 320 mm wyd is, kan ons baie groot saad plant. So ons dien die hele spektrum met hierdie planterkoppies sodat jy akkuraat en presies kan plant. Laat jy presies jou Ultra Quad, Ultra Stack kan plant, presies. Laat jy dit presies kan plant. En dit is wat die akkuraatheid gee en dit toe gee ek vir jou baie hoër opbrengs. Hierdie wêreldpatent van ons is drieledig. Ek het julle verduidelik wat die patent, die wêreldpatent is. Ek het julle verduidelik hoe dit geplant word en nou gaan ek vir julle verduidelik hoe die planter werk en lyk wat dit doen. So hierdie planter doen 9 funksies. Hy het hierso 'n vloeibare tank waarmee jy spoorelemente kan toedien. Hy het ook 'n ripper wat die grond losmaak behoorlik. En dan plaas ons ook ons kunsmismengsel plaas ons agter die ripper, maar ons sprei dit uit en ons sprei dit uit op so 'n manier. Met ander woorde, ons band plaas dit nie. Jy kry baie meer voordeel. En dan wat ons ook doen, ons plaas ons fosfaat met hierdie bak, plaas ons fosfaat in die bek. So ons fosfaat val by die moer. Dan ook ons vloeibare sproeistelsel, dit doen die besproeiing hier agter, so dis waar ons al die spoorelemente spuit. Ons het ook 'n pestdoderbak en dan ons planterskagte is 320 mm wyd, waar die konvensionele planters maar 200 mm is, so ons kan baie groter saad plant. En dan het ons ons planteenhede hier agter. So ons planteenhede moes ons geweldig ontwikkel het, sodat ons grondvloei kon gekry het. En dit is waar soil aerodynamics en daai goed ingekom het, waar ons fisies ons bekke so moes gesit het, dat ons grondvloei kon gekry het. En dis waar ons ook the defiance of soil resistance moes oorkom het, hoe ons bekke is, waar ons die saad plant, hoe ons dit toemaak. En dan het ons ook hierdie beddingvormstelsel wat ons die ridge toemaak. So ons doen 9 bewerkings. Dis werklik 'n planter wat op 'n manier plant waar dit nêrens in die wêreld so gedoen word nie. Nêrens. Beplan ons om dit nie net in Suid-Afrika te versprei nie, maar ook wêreldwyd. Dis werklik 'n merkwaardige patent om opbrengs te verhoog, aansienlik te verhoog, hoër as enige ander plantermodel op aarde. Is daar niks wat vir jou die opbrengs gee wat ons planter gee, wat ons Ultra Quad, Ultra Stack gee nie. Dunner se Ultra Quad, Ultra Stack.